laaste les van ons reeks Hemel. Ek hoop julle het net so lekker soos ek verlede week skattejag gehou en ook meer geleer van wat beteken 'n ewigheid saam met Jesus. Ek spring soos popcorn as ek vir Jesus spring. Popcorn as ek vir Jesus sing. Popcorn want ek is baie bly. Jesus het gekom vir jou en my. Ek spring soos popcorn as ek vir Jesus spring. Popcorn as ek vir Jesus sing. Popcorn want ek is baie bly. Jesus het gekom vir jou en my. Hy het my by die naam geroep. Gemaak net soos ek is. Hy gee my krag vir elke dag. My veilig dag en nacht. Hy het my by die naam geroep. Gemaak net soos ek is. Hy gee my krag vir elke dag. Om my veilig dag en nacht. Ek spring soos popcorn as ek vir Jesus spring. Popcorn as ek vir Jesus sing. Popcorn want ek is baie bly. Jesus het gekom vir jou en my. Spring. Popcorn as ek vir Jesus sing. Popcorn want ek is baie bly. Jesus het gekom vir jou en my. Hy het my by die naam geroep. Gemaak net soos ek is. Hy gee my krag vir elke dag. Al my veilig dag en nacht. Hy het my by die naam geroep. Gemaak net soos ek is. Hy gee my krag vir elke dag. Om my veilig dag en nacht. Jesus, ek lewe net vir u. Jesus, ek lewe net vir u. Gekom vir jou en my. Ek spring soos popcorn as ek vir Jesus spring. Popcorn as ek vir Jesus sing. Popcorn want ek is baie bly. Jesus het gekom vir jou en my. Wie van julle ken die story van Zaccheus? Nou, Zaccheus was 'n klein mannetjie gewees en hy het in die stad Jericho gebly. Nou soos mama en papa het hy ook 'n werk gehad en sy werk was om 'n tollenaar te wees. So dit beteken wanneer mama en papa geld betaal vir die regering waar hulle dan vir ons die paaie reg maak en skole en hospitale met daardie geldjies bou. Maar Zaccheus was 'n stoute klein mannetjie gewees want hy het meer geld van hulle gevat as wat hy moes. So hy het eintlik by die mense gesteel. Maar die mense het ook nie baie van Zaccheus gehou nie. En eendag hoor hy dat Jesus na Jericho toe gaan kom. En ja, hy is baie opgewonde. Maar dan dink hy by homself, ja, daar gaan so baie mense wees en hy is so kort. Hoe gaan hy vir Jesus kan sien? En hy gaan toe en al die mense staan so voor hom en hy probeer so bykom en kyk of hy vir Jesus kan sien, maar ja, hy sien niks nie. En soos wat hy die mense so probeer wegstoot, stamp hulle hom weg, want hulle weet ook wie Zaccheus is, so hulle gaan nie hom kans gee om vorentoe te kom, al is hy so kort nie, nee. Zaccheus dink toe, oh, ek het dit! Kom, ek gaan klim in 'n boom! En hy hardloop toe en hy klim in die boom, ek dink het hom nogal lang gevat, want hy is klein, nee. Hy klim toe op die boom en, daar's Jesus! Hy kon vir Jesus sien. En weet julle wat gebeur? Jesus kom verby gestap en hy stop by die boom waar Zaccheus sit en hy sê, Zaccheus, klim nou dadelik af, want ek wil by jou huis kom eet vandag. En hy sê, wat by my? En die ander mense rondom was baie kwaad. Want Zaccheus steel by mense geld. En nou wil Jesus by hom gaan eet. Hoe regverdig is dit? Julle,
En dit is wat onvoorwaardelike liefde is. Ongeag of Saggeus geld gesteel het en die verkeerde dinge gedoen het, Jesus se liefde vir Saggeus was nog steeds onvoorwaardelik. Maar weet julle wat? Van daardie dag af het Saggeus se lewe heeltemal verander. Hy het nie meer by mense gesteel nie, hy het al die geld en nog meer vir die mense teruggegee en hy was liefdevol teenoor die ander mense as gevolg van Jesus se onvoorwaardelike liefde vir hom. Is dit nie amazing nie, julle? Kom ons kyk bietjie vandag na waarvoor die L in hemel staan. Dit staan vir liefde. Ahava! Vandag gaan ons met oom Marius gesels en hy gaan vir ons 'n oulike storie kom vertel oor liefde. Baie welkom oom Marius, ons sien baie uit om te hoor wat 'n storie jy vandag vir ons het om te vertel. Hallo Louise, hallo julle stoute rakkers. Ek hoop dit gaan goed met julle almal. Ek bedoel nie dat julle stout is, julle is oulike rakkers. Nou ja, ja. Ek sien Tannie Louise het gesê ons is ahava liefde, né? Dis die Hebreëse woord vir liefde en dis waarvoor ons gemeente staan. So dis lekker om 'n bietjie te praat oor die hemel en te luister na wat Louise met ons gedeel het die afgelope paar weke oor die hemel. En nou kom ons by die laaste ene en dit is liefde, die belangrikste ding. Nie net wat ons in die hemel gaan hê nie, maar ook wat ons vandag op aarde het. So ek het hierdie cool storie van 'n tannie afgekom in die naam van Jeanette Ouk. En sy het hierdie boekie geskryf What is love? En toe ek het lees, toe dink ek dadelik aan julle. En dit gaan oor hierdie storie. Wie van julle was al byvoorbeeld nie in 'n skool? Dat jy die eerste dag by 'n skool moet opdag, is 'n nuwe jaar of jy is 'n nuwe kind in die klas. Dis nie lekker nie, scary hè. Baie scary. Nou was 'n dogtertjie met die naam van Emily, né? Emily se ouers het getrek van die een dorp na die ander dorp en sy kom aan sy moet by hierdie nuwe splinternuwe skool moet sy inskakel tannie Louise en sy loop daar en ek dink sy bewe want nou moet sy al hierdie nuwe maatjies leer ken en sy kom in die klas en die juffrou maak die deur oop en hulle sy sê van welkom Emily, ons wag al die heel dag vir jou. Ons is so bly jy is hier son dat al die papierwerk afgehandel is, dat jy nou ingeskryf is en dat jy deel is van ons klas. En sy wys vir waar sy kan gaan sit en sy sê vir die maatjies, maatjies sê welkom vir Emily en almal klap hande en glimlag vir haar. Lyk na 'n verskriklike oulike klas wat sy in is. En juffrou sê, "Goed julle, die afgelope paar weke, hè, het ons geleer van goed wat 'n mens kan meet." Soos byvoorbeeld, 'n mens kan meet hoe lank is iets of hoe swaar is iets of wat ook al. Vandag wil ek bietjie met julle praat oor goed wat 'n mens nie kan meet nie. En een van die seentjies steek sy hand op en hy sê: "Juffrou, juffrou, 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 ek weet. Lig. Ons kan nie lig meet nie. Geef my 'n koppie lig." En die juffrou sê: "Ja, ek hoor wat jy sê, maar tog in 'n mate kan lig gemeet word en so aan, want lig het gewig en ook lig met 'n u kan dis donker of lig of die afwesigheid of wat ek al en so aan en sy sê maar ek wil 'n bietjie met julle praat wat kan 'n mens glad nie meet nie. En die klas dink en my een slim kind, ek was altyd een van hierdie slim kinders in kinders tannie Louise. Daar was baie sulke kinders in my klas. Dis gewoonlik 'n dogtertjie met sulke lang ponies, né? En sy weet alles. En sy het 'n knoppie onder hulle boude daai dogtertjies want hulle gesit en gaan hulle hande op want hulle weet wat die antwoord is, né? En sy sê ek weet mens kan nie liefde meet nie. Wow. Juffrou sê, "Wow, dis slim." Sy sê, "Goed. Kom ons praat 'n bietjie oor wat is liefde." En daai dogtertjie se hand is al weer op, want sy het mos 'n knoppie onder haar boude. Sy gaan sit en sê, "Juffrou, ek weet. Ons kom ons teken dit." En juffrou Kreer sê, "Ag, oh, ja, kom ons teken. Elkeen van julle teken, hoe sien jy liefde?" Dan Louise, hier is 'n mooi storie, hoor. Dat elke kind gaan teken en nadat almal dis stoepstil aan die klas. Jy hoor dit hoe die kry ons gaan en hoe die kinders en hulle dink en hoe hulle dit is die mooiste prentjies wat daar gaan uitkom, né? En juffrou sê, "Oké, elkeen kry 'n beurt en jy kom staan voor die klas en dan kan jy vir ons wys." En die eerste dogtertjie kom op en sy tel die prentjie op en sy wys. Haar naam is Stacy. Sy sê, "Liefde is soos 'n groot blom vol kleure." Die volgende een kom sê en hy sê, "Liefde is soos 'n sjokolade wat jy met almal deel." Die volgende eenetjie kom, die ouetjie se naam is Barkley. Hy sê, "Liefde is soos 'n kombers wat om die hele wêreld gaan." Né? En hulle het baie goeie idees. En die volgende dogtertjie kom, haar naam is Christa en sy sê, "Liefde is soos 'n boom en elke boom het baie takke en ons almal is 'n tak in hierdie boom wat almal moet liefde vir almal hê." En die juffrou sê, "Wow, julle het baie goeie idees." En die volgende kind kom en sê, "Liefde is soos 'n groot tafel waaronder almal sit soos die familie en almal eet saam."
En een ander ookie kom weer, hy is so opgewonde, hy is soms sy prentjie onderste bo, so opgewonde as hy, en hy sê, liefde is die hele wereld, en toe kom ander kinders, en hy sê, een sê, dit is soos pantoffels, die ander sê, dit is soos saam speel, al die kinders speel saam, die ander sê, dit is soos sambreel, wat keer, dat jy nie seer kry nie, ander sê, dit is soos een warm kachel in die winter, en uiteindelik het al die kinders in die klas, want Emily sê, tjoep stil, sy is te bang, sê nie net al prentjie is verkeerd, ek het ook al so gevoel, sê nou ek doen iets verkeerd, sê nou ek het nie die rechte antwoord nie, en al die kinders, elke antwoord, en hulle sê, dit is beter as myne, en uiteindelik is Emily se beurt, sy loop, maar sy hou die prentjie na haar kant toe, loop sy vorentoe toe, en sy draai nie die prentjie op om nie, en sy sê vir die kinders, my prentjie is nou nie soos julle sin nie, maar miskien is liefde, en sy vat die prentjie en sy draai hom so om. En toe, wat was dit? Die volgende oomblik, toe begin die hele klas aan, as ek lag. En hulle sê, yeah, Emily, mooi, en juffrou sê, dit is mooi. Maar wat was het toe? Juffrou sê toe, jy kan hom teen die bord plak. En sy draai om, en sy loop naar die bord toe, en sy plak hom teen die bord. En toe? Die story is voorbij, en alle kinders is blij geweest. Wat oor, waarom is dit blij? Wat was oor die prentjie? Wat het sy geteken? Kijk hier. Jesus se kruis. Wow, dit is liefde. Het aan die Louise? Is dit nie mooi nie? Jo, dit is bitter mooi. Hoe eindig elke story? Fluit, fluit? My story is uit. Maar ek weet nie van julle nie, maar ek het hierdie story gelief. So, Maurice, vertel my gaga, hoe maak ons hierdie liefde van toepassing op ons leven vandag? Ek bly jy vraag, want as ons dink aan die hemel, dan dink ons altyd aan een dag, as ons in die hemel kom. Maar dink bykie, hoe kan ons liefde en hemel op aarde wees? Hoe kan ons die hemel, in aanhalingstekens, na die mense toe bring, vandag, deur liefde? Met ander woorde, al die prentjies wat die kinders geteken het, wat gesê het, liefde is soos om by een kachel te sit. So, hoe gaan jy, as die mens op my kachel sit, dan gee jy hitte, hoe gaan ek mense laat warm voel om my, hoe gaan ek hulle dier te kom, vir hulle miskien een compliment te gee, hoe is dit soos sambreel, is om mense te beskerm, om nie lelike goed vir mekaar te sê, of van achter een maaikie se rug te skinder nie, of om saam met al die maaikies te speel, en nie een maaikie uit te stoot nie, of te boelie nie, of bijvoorbeeld, om maaikies ook om een tafel, daar een dochterkie wat gesê het om een tafel, so ons sit om een tafel en ons kan, en ons eet saam, dis liefde, as gesin, elke aand, en so kan die mens aangaan, eindelijk elke van die stories kan die mens vat, wat beteken dit en hoe kan ons liefde vandag vat, maar die ding wat alles by mekaar sit, is natuurlijk Emily se prentjie van, die liefde van Jesus, vir my en vir jou, soos Tannie Louise gesê het in die begin, wat onvoorwaardelik is. Nou, onvoorwaardelik beteken, jy sê nie, as jy my lief het, dan sal ek nie. Jy is lief vir mense. Jesus was lief vir ons, alhoewel hy geweet het, dat ons lelike goed sou doen. So, kom ons gaan en ons gaan wees lief vir mense, net onvoorwaardelik. En dan bring ons die hemel na hulle toe op aarde. Hoe is dit? Wow, dis amazing julle. So, ek wil julle uitdaag, gaan en gaan teken vir mama en papa, of vir wie ook al jy by jou heet, een prentjie van hoe jy liefde sien. Ek wens ek kon al die prentjie sien, maats. Tannie Louise, wat van as hulle volgende week bergvol uit te kom en hulle bring hulle prentjie saam? Jo, dit is een baie slim plan, maats. As jy prentjie geteken het volgende week, is ons klaar met YouTube, dan gaan ons weer by die kerk self kinderbieding hou, ek sien uit en bring as op die vrede prentjie saam, so dat ek kan sien hoe jylle liefde sien en ervaar. Dit gaan awesome wees, ek wil dit ook sien, he? Ons gaan dit vir Maurice wees, nee. Sien jylle dan. Bye. Bye. Bye.